is in, hy sê vir my, hy kan nie verstaan nie, hy bly in een plek aan my trek, hy het sy nek so agter toe. En ons weet nie wat gaan aan nie, en hy bel my en ons vat hom toe wet toe, en toe ons by die wet kom, toe sê hulle vir ons nie, ons moet hom dadelik na die rampe spesialiste toe vat in Randpark, nie. En toe ons daar kom, toe sê hulle, hy het hierdie spinal disc, hierdie, wat is die ding, ek het al net vir jou gewin, die spinal surgery, en die spinal surgery kry. Of hy gaan weer loop, of hy gaan reg wees, of hy gaan verlam wees. Jy sê, ons vat toe die kans, en ek het die geld in die hande gekry, en ons vat toe die kans, en hy is 2 weke daar gewees, en hy probeer rehab op om doen alles. Ja. Ach, en toe bly die voet beentjies so, en het nooit weer geloof. As gevolg van die ruggie, so die pijn is soos ek en jy, as ek en jy een rugprobleem kry, dan leeg ons so. Ja. Nie hy nie, hulle tel hulle kopies op. As gevolg van die senuweestelsel. Die wat se naam, die motor sensor is weg. Maar kyk weer die reflex sensor. Kyk nou die maak, kyk nou die sensor. Kyk sy reflex sensor, kyk. Hi. So hy het? Hy het reflex. Hy het reflex.